My naam is Nelius van Greenen. Ek is van Greenen Boerdery. Ons staan hierso op die plaas tussen die melkkoeie in George. Die tuinroete is 'n pragtige wêreld, lieflik vir ons om hier te kan boer. Ons is al die vierde geslag boere in die omgewing en ons boer hier met melkkoeie, aardappels, mielies, bloubessies en ons het 'n redelike lang verbintenis reeds met Valley. In 1985 het ons ons eerste Valley spulpunt aangekoop en ja, ons kyk nie terug nie. Goeiemiddag julle, ek is Michael van Greenen, Benny van Greenen se seun. My afdeling op die plaas is eintlik grondgesondheid en vestiging van weidiging, al die bewerkings rondom dit, kultivarkeuses, asook tegnologie. Die tegnologie wat in die nuwe Icon 5 kaste is, maak dit baie meer gerieflik om van 'n afstand af vir bestuurder te sê, maar ek sien jou spulpunt loop hier, wat gaan aan? Hoe kan ons dit aanvul? Dit maak bestuur baie, baie makliker. Die spulpuntbesproeiingsstelsel het vir ons heelwat nuwe produktiwiteit meegebring in terme van besproeiing, produksie, effektiwiteit en dit het vir ons die geleentheid gegee om water net baie meer optimaal aan te wend. Ek is Bertus van der Merwe van Suid-Kaap Besproeiing en ek is tweede generasie in die besigheid. My pa het die besigheid in 1989 begin. Dit was ook hy wat in 1985 die eerste Valley spulpunt aan die Van Greenens verkoop het. Ons verhouding met die Van Greenens kom al uit die aard van die saak al 'n geruime tyd aan. Dit is vir ons van kardinale belang om goeie verhoudings te behou met ons kliënte. So ons is eintlik in 'n baie bevoorregte posisie om 'n maatskappy soos SKB baie naby aan ons te hê, wat die Valley agentskap het in die omgewing. Hulle naverkoopdiens is absoluut uitstekend. Enigiets van rubberboots af tot gearboxe en enigiets kan 'n mens op kort kennisgewing by hulle kry. Hulle het goeie tegnikuste wat kan werk in die spulpunte. Hulle response time is baie, baie vinnig, want hulle weet water is alles, water is eintlik lewe. So hulle verstaan die metodiek en hulle weet hoekom is ons so haastig daarvoor. So hulle help ons baie groot in daai opsig. Ons grawe net nie jou slote nie, maar verder doen ons alles en ons maak seker die stelsel werk reg voordat ons jou plaas verlaat. As melkboere gaan dit alles vir ons oor hoe gelukkig is ons koeie. Want as ons koeie gelukkig is, is ons gelukkig. Nou, om die koeie gelukkig te hê, moet hulle gesond wees en hulle moet te alle tye genoeg kwaliteit kos hê. En daarom is ons eintlik weidingsboere. Valley help ons daarin dat ons die hele tyd genoeg gras of kuilvoer kan produseer om heel jaar genoeg kos van hoë kwaliteit vir ons diere te hê. Die Valley hanteer die terrein baie, baie goed. Omdat ons sulke slopes het, maak dit baie keer baie moeilik om water neer te sit en doeltreffend neer te sit, laat jy weet jy het nie afloop nie. Oom Nelius het net nou genoem, ons rus die spulpunte toe met pakkette wat afloop verlaag of verminder, verhoed. En dit maak dit ook moontlik om verskillende spesies soos aardappels, mielies, grasse, lucerne, klawer vanselfsprekend ook onder een spulpunt te kan vestig en produseer. Ons het 'n span van 4 tegnikuste en 2 huiskraan vragmotors in die veld wat vir ons help om ons diens te lewer. Daar is ook nie ander maatskappye wat die jare se kennis het wat ons het nie. So ek voel daai twee saam sit vir ons as Suid-Kaap Besproeiing en Valley Handelaar in 'n ander lig as die oppositie. Ek weet nie wat die toekoms vir ons sal inhou nie. Valley lewer 'n baie goeie produk en ek weet nie amper hoe 'n mens kan verbeter daarop nie.